Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus, ons Here. Amen. Saam met die woorde, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die lyding van die hel ondergaan het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, aan die gemeenskap van die heiliges en die vergifnis van sondes. Ek glo aan die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Luister saam na die wet van die Here. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal nie een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet,
Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag niemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Versoeningswoorde tot ons geroep het. Om te sê dat U vir U volk uitgekies het lank tevore, vir elkeen 'n woonplek gegee het in U huis. Hoe groot en almagtig is U nie, dat U hierdie genade aan ons bewys om vir ons te kom sê dat U ons red, ons verlos. Hoe wonderlik dit is om te kan weet dat ons deel het aan U volk, dat ons U kinders is, erfgename van die ewige lewe, daar waar ons die waarheid van ons Here Jesus Christus, die genade wat U aan ons geskenk het met geloof ons eie maak. Help ons om U altyd deur alles wat ons doen te loof en prys daarvoor. U is almagtig, U is wys. U skenk aan ons U Heilige Gees om ons by te staan in hierdie wêreld. Ons vra dat U ons elke dag kragtig met U Heilige Gees sal vul. Ook nou weer waar ons na U woord sal luister. Dat ons dit sal deel maak van ons lewe. Dat
hierdie gedeelte vandag ons veral sal dryf tot lofprysing, tot eer aan U. Ons vra dat U met ons elkeen sal wees in ons daaglikse doen en late, dat ons U naam sal groot maak, maar dat ons ook die regte keuse sal maak, daar waar ons verkeerde keuses maak, daar waar ons sondig, dat U ons sal vergewe, dat U ons sal optel en ophelp. Help ons om te volhard in die lofprysing, te volhard in dankbaarheid, te volhard in ons doel om U te volg, om heilig en afgesonder te wees vir U. Ons vra dat U sal wees met almal wat siek is, dat U beterskap en gesondheid sal gee. Ons dankie dat dit beter gaan met Dominee Ben Fourie. Ons vra dat U hom en sy geliefdes sal bystaan in hierdie tyd. Wees met Tannie Esther en Frans Botha. Dra hulle en staan hulle by. So ook met die operasie wat nodig gaan gebeur, dat dit 'n sukses sal wees, dat daar ook vinnige herstel sal wees. So ook met almal anders wat swaar kry, wat siek is. Ons vra dat U beterskap sal skenk. Maar in alles dat U elkeen van ons, elke oomblik van elke dag bewus sal maak dat ons nie alleen is in hierdie stryd teen die sonde, stryd teen die bose, stryd teen die duisternis daar buite nie, maar dat U daar is by ons, dat U aan ons bind, al aan ons gebind het, nog lank voor ons hier was, en tot in alle ewigheid sal bind. Ons vra dat U met hierdie gemeente sal wees, dat U ons ook 'n roeping, 'n visie sal gee om uit te leef, hier waar U ons geplaas het. Alles vra ons in U naam ontvul. Amen. Uit om en weer
1 vers 1 tot 14. Van Paulus, apostel van Christus Jesus, deur die wil van God, aan almal in Efese wat aan God behoort en in Christus Jesus glo, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak en dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom dit voorgeneem, hy wat alles laat gebeur het, volgens sy raadsbesluit. Daarom moet ons die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Deur Christus het ook julle deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseël. Die Heilige Gees is die waarborg, dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort, volkome sal verlos. Daarom moet ons sy grootheid prys. Julle kan vir my oophou begin by die eerste paar verse. Ek het al verskeie preke, ek het 4 of 5 preke uit Efesiërs 1 gehad. Maar daar is verskillende maniere van preek maak. Net 'n bietjie agtergrond eers, daar is om net op een vers in te fokus en dan is daar wat ons vanoggend gaan doen, wat ons vir vers gaan deurgaan en hierdie hele teksgedeelte met ander woorde deurdraf. Vanoggend gaan oor God te loof. 'n Loflied wat ons sing. En die wonder van hierdie loflied wat gesing word, is dat dit vir ons eintlik die deur is waardeur ons deur gaan na die res van die boek Efesiërs toe. Loof God want hy seën ons met al die hemelse seëninge. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, wat beteken dit as Paulus sê aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Kom al die lof toe. Dit sê tog iets van ons ingesteldheid in die lewe, nie waar nie? Oor hoe ons hierdie lewe aanpak, doen ons dit met 'n vrolike gesig? Lewe ons 'n lewe van lof en vreugde? Of is daar iets by ons te sien van ondankbaarheid? Dit is tog 'n keuse wat gestel word, 'n duidelike skeidslyn. Vreugde, lof, opgewondenheid teenoor iemand wat rondloop met 'n lang gesig. Iemand wat altyd net die negatiewe, die slegte raak sien. Die pessimistiese kant van die lewe. En dan is dit moeilik vir ons, as daar gesê word, aan God kom al die lof toe.
Maar nou is dit amper asof ons dadelik daardie beeld in ons gedagtes opkom wat ons sien by hierdie groot samekomste waar hulle hande in die lug saam 'n liedjie sing, worship, met ander woorde die Engelse woord, daar die hele idee wat ons nie regtig aan die dopperbeeld koppel nie. Jy wat jou hande in die lug gooi en loof en prys. Dis mos die idee wat ons kry van lofprysing. En nou raak dit klaar vir ons moeilik, want ons gereformeerdes is maar skrikkerig en huiwerig om dalk net in die middel van niks en nêrens ons hande in die lug te gooi en saam te sing. Daar die volle uiting te gee aan ons blydskap. Ons doen dit nie heeltemal op daai manier nie. Ons gooi nie sommer uitbundig ons hande in die lug terwyl ons liedere sing. So dadelik voel ons maar, is ons dan nou besig om hierdie lofprysing na vore te bring? Of kort daar iets? Genadiglik staan daar nêrens in hierdie teks dat ons dit so moet doen. Maar ek dink dis nie. Want dit is baie maklik om jou hande in die lug te gooi terwyl jy 'n liedjie te sing. Ek sê nie dis verkeerd nie. Mense kan dit enige tyd doen, maar daar is tog iets van Dawid wat voor die ark loop en sing en loof en prys. Ja, hy gooi sy hande in die lug, hy sing, hy dans. Maar hy sou nie self in die tempel gedoen het nie. So daar is tye wanneer ons mag loop en sing en dans, en daar is tog tye wanneer ons stigtelik kan luister na God se woord. Albei van hierdie maniere van lofprysing is reg. Maar wat is lofprysing dan? Die lofprysing waaroor hierdie gaan, wat Paulus hier na vore gaan, het te doen met 'n volle, uitbundige lewensingesteldheid. Met ander woorde, wat sien ander mense raak in my lewe? Is daar iets van hierdie lof wat beskryf word? Ons sien hoe Paulus die Here loof en prys vir dit wat die Here gedoen het. En sien, dit is baie, baie belangrik. Dat ons besef dat ons besig is om die Here te loof en te prys vir wie hy is. Sien, is baie keer baie maklik vir ons om hierdie groot woorde te gebruik. Wat reg is, Here, U is almagtig, U is volkome wys, U is barmhartig. Ons sien, daardie woorde beskryf wie God is, en daardie woorde kan baie maklik net groot woorde bly, as ek dit nie vir myself persoonlik op my eie lewe toepas nie. U is almagtig, want U het alles geskep, my geskep, en U gee om oor my. U is barmhartig, want ek maak droog, ek is sleg, maar U het by my gekom en gesê, hier is genade. Verstaan, so daardie groot woorde moet op my van toepassing wees. Ons kan dit doen met enige van die dinge wat vir ons wys wie God is en wat hy doen. So ook die lofprysing. Ek loof U, want U het hierdie vir my gedoen. Ek loof U, want U is dit vir my. En nou is dit nogal wonderlik, want Paulus kom en hy skryf die brief, hy begin met hierdie woorde, die lof aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. 'n Lofprysing aan die Here, terwyl hy in die tronk sit. Ons gaan baie keer deur moeilike tye. Maar hier kom Paulus en hy wys wie hy is en wie God vir hom is, wat dit vir hom beteken, terwyl hy in die tronk sit. So daar's iets van loof die Here, al is ek hier in die tronk. Maar hy skryf ook hierdie loflied aan 'n gemeente, wat dit ook nie altyd maklik het. So hy sê vir hierdie gemeente, luister, hier is wie God is en wat hy vir julle doen,
selfs in julle omstandigheid. En selfs wat daar by julle gebeur, moet julle nog steeds God loof en prys. Efese was een van die 3 groot stede in Klein-Asië op daardie stadium. En nou skryf Paulus vir hulle hierdie brief, wat na hulle toe moet gaan hulle moet eers na hom luister, en dan moet hulle hom aanstuur na al die stede toe, na al die ander gemeentes toe ook in daardie tyd. Maar die ding van Efese was, dit is 'n verskriklike groot stad, 'n hawe stad, 'n ryk stad, maar 'n stad waar daar verskriklik baie afgodediens was. Daar was een van die 7 antieke wonders van die ou wêreld, was daar die groot afgodstempel van Artemis, die vrugbaarheidsgodin. Dis in Handelinge 19 daarvan. Die keiser is daar as 'n god aanbid. Dit was een van die groot stede wat gesê het, maar die keiser is die god en julle moet hom aanbid daar. Ons lees in Handelinge 19 dat daar 'n geweldige belangstelling in towerkuns daar was. In Efese was daar ook mense wat so 'n bietjie tot bekering gekom het, so 'n bietjie van die Christendom gevat het en dan gesê het, maar kom ons gebruik dit om ons eie mag en krag in te win. So met ander woorde, daar was nog dwaalleer ook nog tussen dit alles deur. So nou kom hierdie klein groepie mense en hulle kom tot bekering. Hulle moet staande bly tussen dit wat hulle was, tussen hierdie magte wat hulle net weer wil terugtrek en intrek, tussen mense wat leuns verkondig. En nou kom Paulus en die eerste ding wat hy vir hulle sê is, lofprysing. Moenie jammer voel oor hierdie dinge wat julle daagliks deurgaan nie. Loof die Here. Paulus weet wat daar aangaan. Hy het 'n geruime tyd daar gewerk. Hy het geweet hoe moeilik dit is. En tog skryf hy in 1 Korintiërs 16 dat hy in Efese 'n geopende deur gevind het. Te midde van al hierdie ongeloof, hierdie omstandighede, was daar 'n geleentheid geskep om die woord te verkondig, om die evangelie te versprei. Daarom stuur Paulus eers hierdie brief aan Efese. Hierdie brief word gestuur vir mense sodat hulle die ingesteldheid kan hê van lofprysing. Ja, Paulus gaan later in die volgende hoofstukke van Efesiërs vir hulle die middele gee deur middel van die Heilige Gees wat ek geskryf het om te kan staande bly, om te kan weet wat die waarheid is. Maar Paulus wil hê hulle moet weet waar hulle moet begin. Waarop moet hulle in die eerste plek gefokus wees? Ja, jy word verdruk oor jou geloof. Ons lees dit baie in die Nuwe Testament. Oral waar hulle deur die Jode en deur die Romeinse regering verdruk word. Maar Paulus ruk hulle hier terug en sê, begin by lof. Begin by die lof wat jy aan God verskuldig is oor wie hy is en wat hy doen. Want lofprysing is die manier hoe ons wys dat ons deel het aan God, deel is van die kerk, en dat ons ook God se seëninge gekry het. So wie is God? Wie is God vir jou? Ek wil dalk eerder vra, wat is lofprysing? Ons moet God loof omdat hy ons deur Christus seën. Nou die ding van lofprysing is dat dit iets is wat gesien kan word. Dis soos 'n glimlag op iemand se gesig wat vir jou dadelik kan sê, maar dit is hoe daardie persoon vandag voel. 'n Glimlag op jou gesig gaan vir die mense rondom jou wys, maar ek voel vandag, ek is bly, ek is vriendelik, jy kan tot my nader, ek is opgewonde, ek is dankbaar. So is lofprysing die manier ook hoe ons vir die wêreld wys dat ons dankbaar is, dat ons opgewonde is, omdat ons anders is.
God sê vir ons, ek het julle afgesonder. Ek het julle heilig gemaak. Ek het julle anders gemaak. Geheilig, spesiaal gekies om anders te wees in hierdie wêreld. Ja, jy is hier. Jy's in hierdie plek geplaas. Jy's besig met jou daaglikse doen en late. Jy het jou omstandighede, jou unieke dinge wat jou elke dag pla, wat jy elke dag moet doen. Maar hier binne het ek jou gevat en ek het jou afgesonder, jou heilig gemaak, jou uitverkies, sodat jy dit kan wys. Sodat daar iets van lofprysing in jou daaglikse doen en late na vore kan kom. En weet jy wat, die res van die wêreld het lankal al hulle rug op hierdie boodskap gedraai. Die wêreld daar buite het hulle rug gedraai op God, op geloof. Die wêreld daar buite volg die duisternis, het die duisternis lief. Maar my lofprysing moet tog wys wat binne in my aangaan. My lofprysing gaan oor tot in dade, tot dit wat ek wys. En wanneer ek dit wys, dan wys dit tog wat binne in my aangaan. Dit wys my eerbied, my ontzag, my gehoorsaamheid, my dankbaarheid, my bewondering vir hierdie God van alle dinge wat my in Christus geseën het, met al die hemelse seëninge. Alles wat ons het, kom van God af. Alles wat ons op hierdie aarde ontvang, kom van God af. Dalk moet ons dit beter verklaar. Want nou kan ons baie maklik sê, maar die moeilik, die sleg, kom dit ook van God af? Nee. Al die goeie, die mooi, die heilig, die bruikbaar, die wonderlik wat ons in hierdie lewe ontvang, dit kom van God af. Alles wat 'n mens op hierdie aarde al 'n proe gee van die hemelse heerlikheid wat wag, dit kom van God af en dit gee God vir ons met 'n oop hand. Dit is wie God is. Hy is die gewer van goeie dinge, die gewer van mooi, die gewer van 'n ewige lewe, waarvan ons nou al klaar 'n klein deeltjie kan proe en ervaar. So ons lofprysing, dit wat ons wys, is die deur waardeur ons ingaan om die mooi en die wonderlik kan ervaar. En die wonder daarvan is wanneer ons daar binne is, wanneer ons deel kry aan daardie geestelike seëninge van die Gees, al die wonder van wat daar in die hemel is, dan is dit soos om in die grootste winkelsentrum te wees wat jy al ooit in was. En hier binne is alles wat jy in jou lewe wil hê, alles wat jy al ooit op gehoop het. Alles daar binne is mooi en nuut en gratis en dis alles net die beste en die lekkerste wat jy kan dink en ervaar. En weet jy wat, as jy daar binne is, dan kan jy enigiets van daai goed vir jouself vat, want dit word gratis verniet aan jou gegee. Net deel aan dit alles, jy kan vat, gebruik. Daarom wil ons saam sing in hierdie lied in Efesiërs 1. Ons wil sing van God die Vader wat ons uitverkies het en verlos, van God die Seun wat vir ons betaal het, van God die Heilige Gees wat ons vul met krag en lof en dankbaarheid en al hierdie hemelse seëninge aan ons beskikbaar gestel het. Aan God die enig saam wat hier in hierdie gedeelte vir ons gewys word. Almal is nie daar binne nie. Almal is nie uitverkies nie. Hoe weet ek is uitverkies in Christus? So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig
en onberispelik voor hom te wees. God het mense uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees in Christus. Hy het mense gevat van daar buite af en hulle hier geplaas. Dit was God se besluit, sy besluit om sy kinders aan te neem. Hierin sien ons die uitverkiesing, sien ons die doel daarvan. Sien ons hoe Paulus die uitverkiesing vir ons verduidelik. Sien ons hoe Paulus die Here dank vir die uitverkiesing. Maar die grond van ons uitverkiesing vind ons nie in onsself. Die werklikheid is dat die hele ganse menslike geslag in die verderf en in die ondergang gestort is na die sondeval. Almal is daar buite gegooi. Almal is veronderstel om weggegooi te word. Almal is gemors. Almal is onbruikbaar. Ja, elkeen. Romeine 3 praat daarvan. Daar is niemand wat regverdig is. Selfs nie een nie. Die mensdom verdien die ewige verdoemenis, om vir ewig weggegooi te word, om heeltemal onbruikbaar te wees. Die mens het so ver geval dat redding uit jouself uit vir jou onmoontlik is. Maar nou kom God in sy genade en hy vat mense. Hy vat hulle en hy trek hulle daar uit. Bring hulle in hierdie plek en in hierdie wonderlike plek in. Op grond van sy groot barmhartigheid alleen. God het in sy genade besluit, ek vat jou daar en ek bring jou in die plek van wonder, die plek van verlossing in. Almal sou regverdig veroordeel moes word, maar God kom en hy roep mense om sy kinders te wees. Nie omdat hulle so mooi is of so spesiaal of so oulik is nie, net op grond van God se genade. En dit is vir ons partykeer moeilik om te verstaan, want ons wil tog iets bydra, iets doen, iets wys om gered te kan word. Maar hierdie gooi dit nou heeltemal om. Want jy is gered deur genade en dan kry jy hierdie geloof en nou moet jy dit in lofprysing en in dankbaarheid wys. Sien, maar dis hoe dit kan gebeur dat jy verlore gaan. Om verlore te gaan, dit is net jou eie keuse. Jy kan klaar hier binne wees en dan weghardloop. Of ek kan wys dat jy altyd maar net daar in die deur gestaan het en nooit in wou kom. So deur my eie dade, deur my denke, deur dit wat ek wys, kan ek wys dat ek nooit uitverkies is nie. Dat hierdie kerk, Christus vir my nooit saak gemaak het nie. Want is Jesus wat ons laat deel kry aan God se volk. Deel maak van God se kinders, nie op grond van iets wat ons gedoen het nie. Op ons eie wil ons net buite staan. Ons eie wil ons glad nie binnekom en deel hê aan hierdie wonderlik en groot van God se genade. Maar nou sê Paulus, ons is bestem as sy kinders. Julle kan aangaan daar. Ons is bestem om kinders te wees deur Jesus Christus. Ons is bestem daarvoor. God het lank voor die grondlegging van die wêreld vir hom 'n volk uitgekies, hierdie plek, hierdie wonderlik, hierdie mooi gereed gemaak, dat ons daarin kan deel kry. Dat ons sy seëninge in oorvloed kan ervaar. So wanneer ons hier binne is, wanneer ons deel het aan die seëninge van God se genade, dan is ons afgesonder, dan is ons anders, dan word ons geroep om heilig en onberispelik voor hom te wees. Ons moet hierdie dankbaarheid leef, hierdie lofprysing wys. Dink 'n bietjie daaraan, dis onmoontlik vir jou om in 'n plek te kom staan. Hierdie wonderlike plek waar alles is wat jy ooit in jou lewe nodig sal hê. Alles is verniet, alles is binne jou bereik. En dan besluit jy maar, dis nie genoeg nie, hardloop gou buitentoe en kry nog iets daar van daardie ou donkerte, daardie ou sondige natuur. En dan moet jy skielik weer terug hardloop en sê,
gats ek moes nie, en dan vanmôre weer buitentoe en weer terug. Daar gaan 'n tyd kom wanneer daardie deur toegesluit word. Wanneer ons lof in oorgawe vir ewig by ons Here Jesus Christus en by God gaan wees. Ons behoort nie meer aan daardie buite, die donker, die lelik nie. Ons is binne, ons is afgesonder. En daarom wil ons nou God loof en prys vir alles. Want God het ons verlos. Die prys wat hy daarvoor betaal het, is die bloed van die lam. Dit beteken jou oortredinge is vergewe. Hou op vasklou daaraan. Dit is nie meer deel van jou daar waar jy dit op jou knieë voor God bely het nie. Toe jy in hierdie vertrek, hierdie plek van God se grootheid en genade ingekom het, is alles vergewe wat daar was, maar met die belofte by dat daar nou iets in jou gesien sal word van lofprysing, van dankbaarheid. Want die prys is betaal dat jy mag inkom. En ja, selfs in hierdie nuwe gebou gaan jy nog partykeer struikel en val. Maar as jy 'n lewe van lofprysing vervul deur die Heilige Gees lei, gaan jy so vinniger kan opstaan. En jy gaan nie meer daar bly lê en gly elke keer nie. Want jy weet wie God is en wat hy vir jou is. God die Vader se bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te vergader, te verenig, naamlik onder Christus. Ons word almal saam vergader in hierdie gebou onder ons koning en Here Jesus Christus. Dis die geheim wat vir ons gewys word, wat aan ons geopenbaar word. En dan kom die Heilige Gees, die laaste gedeelte. Die Heilige Gees kom en dit verseël ons, beseël ons daarmee saam. Kom en plaas daardie stempel op ons en sê, maar julle is God se eiendom, julle is verlos deur ons Here Jesus Christus. Dit beteken dat God die Heilige Gees ons veilig na die groot uiteinde, die bestemming toe sal neem. Die Heilige Gees wat daagliks kragtig in ons werk, sal ons die pad wys, sal ons onder hierdie dak verenig onder Christus en ons daar hou. Daar waar ons onsself ook kragtig aan die Heilige Gees onderwerp. Daar word ons vasgebou, daar wys God vir ons die waarborg van wie hy is en wat hy ook in ons lewe doen en hoe ons dit kan uitleef. Die Heilige Gees is dit vir ons, is die waarborg dat God aan ons alles gee wat hy beloof het. Aan ons alles gee wat ons in hierdie lewe nodig het. Om in hierdie geloof te kan staande bly, maar om ook so te kan loof en prys vir wie hy is en wat hy vir ons doen. Die sin van die lewe is lofprysing, lof en eer aan God. Daarin sien ons wie ons is en wat ons glo en hoe ons dit kan uitleef. En die lewe is sinneloos, betekenisloos sonder voortdurende lofprysing. Ons lewe moet 'n lewe van voortdurende lofprysing wees, so kom ons wys dit. Kom ons prys die ewige drie-enige God deur ons lewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons loof U. Wanneer ons sê ons loof U, is dit dat ons met volle vreugde hierdie lewe ingaan en die wete dat U ons gered het. Help die wat onseker is oor hierdie redding om dit te kan wys. Help die wat van die pad van lof afgedwaal het om terug te kom. Help ons om altyd hierdie lof, die eer en die aanbidding vir U te wys.
vir die wêreld rondom ons te wys wie ons is en wat ons glo. Ons dank U dat ons U kan loof vir al die wonderlike seëninge wat U vir ons gee. Help ons om in ons hele lewe daarop gefokus te wees. En so enigiets te kan aanpak wat oor ons pad kom. Dat in die genade en in die liefde en in die vrede van U te kan weet dat U daar is vir ons, dat U ons daagliks met U Heilige Gees vul. Daarom loof en prys ons U tot in alle ewigheid. Amen. Seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.